Goeiemôre julle. Ons is uiteindelik hier, die 6de feeder fishhof tussen Johan Marx en Stefan Hennop. Nou ja, hoe voel julle? Ons is moeg gery. Ja, dis bietjie wyd. Maar ons het gehoor, ons was self nog nie, maar ons het gehoor die hengel maak op vir die afstand. So dis so 250 km. Net dis kan Durban toe draai ons af. Toe stop ons. Oké, okay, ons gaan begin. Eerstens gaan ons gauw partners trek en gaan vir Stefan een kans gee om eerst te trek. Die groot coin gaan jy vir Neville kry, die klein coin kry jy vir my. Oké, okay, jy kry vir my. Oké, okay. Okay, maak het om weer nodig. So ek het vir Johan. So jy het vir Johan, ek het vir Stefan. Hy sit ek heel dag met jou. Ai, en ek met jou. Oké, okay, nou volgende. Gaan ons trek vir pen 1 wat aan die linkerkant is en pen 2 aan die rechterkant. Daarvoor gaan Johan trek. En die klein coin is nummer 1 en die groot coin is 2. Nummer 2. So julle twee sit aan hierdie kant, ek en Stefan is aan die ander kant. So ons gaan nou begin. 'N lekker koelerige wintersoggend. Dit het daarom al so 'n bietjie warmer geword. Baie mis op die pad gehad. Ons kan sien dat dit so 'n bietjie mistig is op die horizon en ons gaan nou begin vir 'n lekker 5 ure sessie. Okay. Face your fear. Ernstige face. Hoeveel julle dit tyd doen, boys? 1, 2, 3. Wees ernstig, man. We gaan mekaar vermorsel. So kan jy, man. Kom. Die kleintjie seer maak. Ja.
Alright, Barry's het nie gegroei nie. Hy staan net op 'n heuweltjie en ek op die afgrond. Amper soos wat dit gaan met sy hengelaar en my hengelaar. My ja, dis waar, hè. In die afgrond, Johan Marx, hy sukkel verskriklik. Maar ons is baie trots op klein Stefan. Hy doen baie, baie goed. Vertel die story. Het 34 vis op die oomblik. Maar ek moet sê, in die laaste halfuur het hy ook heel dood gegaan. Dit het net so dood geraak. Ewesklik is daar nie meer vis nie. Hy kry seker klein stampies. Sy aas is af. Maar hy vat nie. So hy het in die laaste, ek noem het 20 minute nie vis gegaan. Oké, okay, maar op wat staan hy? Staan op 34 vis. 34 vis, waarvan een mooi karpe seker 2,5 of 3 kilo's en dan een of twee van so 1,5 kilo karpe en dan die rest is hierdie 500 na 800 grammers. Maar ja. baie mooi aan mekaar. Hy het 'n klompie verloor, het 'n paar gemis, hy is 'n bietjie haastig, hy het op 'n stadium reg gekry om baie vis in sy swem in te kry. Soveel so dat hy baie liners gekry het en hy het gestrike op die liners. En toe hy dit begin op sy hande sit en hy wag dat die punt behoorlik omgaan, toe kry hy hulle gevang. Typies van die method feeder. Hy het op een stadium het hy 7 vis direk na mekaar gevang, 1 minuut elke keer 1 minuut byt. Binne in die eerste minuut vang hy 'n vis. 7 direk in 'n ry agter mekaar. Oh, wel, dis briljante hengel. Ek moet sê Johan is baie deur mekaar. Hy het nie regtig geweet want sy afstand was heel wat korter as Stefan se van vroegoggend af. En ek dink dit het hom verskriklik geplaai. Hy het nie geweet wat hy moet doen nie. Hy het later uitgehaak, dieper gegaan. Dan sy op die open ender, dan sy op die method feeder, dan sy weer terug op die open ender, dan sy weer terug op die method feeder. Baie die mekaar. Nie sy dag nie. Stefan het van die begin af op 30 meter gehengel, het met die open end gevoer en toe het hy met die method feeder begin hengel van die begin af tot die einde. Al wat hy verander het, hy het in die begin het hy met die gold medal gevang wat 'n fynner voer is. Toe gaan hy oor na die SA gold ja. Wat 'n grower voer is. En hy het in die begin net hy so 'n klein streepie dip opgesit. Hy het superkaas 'n sniper opgesit. Net so 'n streepie. Daai fluoresien en op 'n stadium toe val sy botteltjie om in sy voer. O my magtig. En toe gaan die vis maak. Met daai voer. En van toe af elke nou en dan vat hy so dan gooi hy oor die voer. You joking. Werk dit so in en dan vang hy daarmee. Rara. Ja. Ja, wel, dit is nou nie vir my, ek het dit nie geweet nie. Nie dat ek in elk geval mag help nie, maar dit is vir my nogal interessant. Want daai fluoresien en daai sterk, ek weet dis 'n knoffelgeur, moet uit die aard van die saak impak hê op die vis en die feit dat die wind ook so waai. Ek weet nie, wat dink jy? Ja, ek dink so. Ek dink met die wind wat sterk waai en die baie suurstof in die water het 'n verskil gemaak. Ook wat hy ook gedoen het, hy het sy pykie uitgedruk. Hy druk die pykie uit en haak hy die pykie op en haak hy 2 maggots. Nou in die laaste ruk het hy 3 maggots, maar nou is hy weer terug na 2 toe. So as die oomblik as dit 'n bietjie ligter is, dan vat hy hom beter. Wat hy ook doen, in die begin het hy die aas heeltemal in die method feeder gesit. Nou sit hy hom uit, sit die mold op, kry sy bolletjie reg en dan maak hy net so gaatjie, dan druk hy die agterkant van die hoekie in en dan druk hy hom so vas dat die maggots net so uitstaan. So die presentation vinniger is baie vinniger. Weereens die presentation is baie belangrik. Die manier hoe hy die aas aanbied vir die vis natuurlik spot on. So all credit to him. Ek dink van waar af ek kyk hoe Stefan hengel, sy ritme is baie mooi. Hy hengel vandag regtig net baie baie mooi. So ek gee dit vir hom. Hy doen en as hy vir 3 en 'n half minute lê sonder 'n byt haal uitgegooi word. Yes. Perfect. Spot on. Okay, ons gaan nou inweeg so oor 'n paar minute en sien wat gebeur. Daar's hy. Thank you.
ek het dit nie gedink nie. Baie goed. Nee, ek wil net vir jou vra. Ek sien jy het die heel dag wat se feeder het jy gegee? Wat was jou strategie? My strategie was om 'n nuwe dam wat ek weet baie oeverengelaars. Ons het so 'n bietjie na die dam gekyk, die mense hengel, dit was baie oeverengel. So het ek om so naastaan moontlik aan die oever te kom was nou maar die method feeder. So ek het die method feeder maar gebruik die hele dag oor. Ok, en met 'n kort hoek kleintjie? Met 'n kort hoek kleintjie, so ongeveer 9 cm. Ok, en dan jou aas en jou voer? My aas oom, ek het 'n pit gebruik, ek met 'n pit begin, en toe het ek oorgeskuif na pit en 'n maggot, en toe pit 2 maggots en 'n pit en 3 maggots. Ok. En my voer was oom Adrian se SI Gold, wat ek gemeng het met Supercar se Sniper, en oom se Gold Medal, wat ek skoon gebruik het. Ok. Net om iets daar op die bodem te kry, of die SI Gold, om net iets op die bodem te kry vir die vis om te eet, en die gold medal om mee te verhengel, want hulle kan ons nie eet nie, so ons net iets daar, okay. Daar is. Ok, so jy weet nie vir my, Stef, jou afstand? Ek het op 30 meter die hele dag gehengel. En hoekom, wat het jy maak besluit om daar te hengel vanoggend? Omdat die baie, die oever, of die water, baie geleidelik loop van 2 tellings tot 2,5 toe, waar ek nou maar, die vis is oorals. Mm-hmm. So ek het maar besluit om net 'n gemakkelike afstand te hengel, wat vir my gemakkelijk is, en dit was nou 30 meter. Ok, en die wind het later van vooraf redelijk sterk begin waai. Het jy enig iets opgetel in die visse waaipatrone? Het dit stadiger gegaan? Dit het baie stadiger gegaan oom, want hulle beweeg so oor, dan kom hulle terug, so amper in 'n siklus. En toe ek nou op die einde het ek gesien, ek het opgehou by te kry, toe het ek weer gegooi waar ek begin het. En toe het ek dadelijk weer 4-5 vis gevolg. Terug op die kol? Terug op die kol. Ok, as jy die vis gevolg na links? Na links. Het die wind na links gedruk? So half oom en toe dit begin in my gesig waai en toe het ek terug op my kol gegaan. Ek sê, jy sal sê die wind speel definitief een belangrike rol, is een groot factor in die ja, hand. Want dit waai die voerpartikels en die vis volg die voerpartikels. Ok, nee, wel. Stefan het natuurlijk, is ons wenner, hy het baie mooi gehengel vandag, soos wat julle ook so gesien het in die video. Stefan, ek sien jy het ander kleren aan, wat het met jou gebeur? Ja oom, ek het een groot karp geland wat en Werner gehad het, ek mis gepuis het, en toe was het eindelijk nou, hy het die poets op my gebak, en toe is ek nou sopwater nat. Ja, toe gooi jy jou bykie nat, maar ons noem dit die wendoop. Okay. So, maar baie geluk weer eens. Baie dankie. Dit is baie goed gedoen. So, kyk gerust volgende keer, dit was nou Fishhof nummer 6 hierdie, tussen Stefan en Johan. Nummer 7, dan natuurlijk een groot story, Jumbo Willemse en Elgard Holsthuizen.